Voor ons kyk na die weer in ons eie land, vlieg ons eers oor die Atlantiese Oseaan na Mexiko, waar die 2026 FIFA Wêreldbeker afskop met Bafana Bafana wat in die openingswedstryd teen die gasheerland Mexiko te staan kom. Nou wat die weer betref, verwag ons meestal gemaklike toestande, maar kan stormagtig raak teen die middag met verspreide donderbuie moontlik. Sterkte Bafana Bafana, gaan maak ons trots. Vir nou kom ons kyk hoe lyk die weer terug op eie bodem. Hierdie donderdag het ons 'n koue front wat die land nader. Voor die koue front is dit mistig oor die Suidwes-Kaap, sowel as op plekke in KwaZulu-Natal, Mpumalanga en Limpopo. Dan sal daai koue front laat donderdag die Suidwes-Kaap bereik en oornag tot Vrydagoggend swaar reën bring, hoofsaaklik oor die berge in die Wes-Kaap. Ons kan sien verspreide reënbuie is vanaf laat moontlik rondom Kaapstad met enkele reënbuie vir die Weskus en die Oeverberg en oggendmisreën wat kan val oor die Weskus, andersins 'n droë dag vir die res van die land. Noordwestewinde waai fris tot sterk voor daai koue front oor die Suidweskus met 'n noorde tot noordwestewind wat fris sal waai oor die binneland van die Kaap-provinsies op plekke in Noordwes en die Vrystaat. Westewinde waai fris oor dele van die Vrystaat, die Hoofveld en KwaZulu-Natal met 'n noordoostewind wat fris waai oor die noordelike kus van KwaZulu-Natal. In die Wes-Kaap is dit aanvanklik mistig, later daai noordwestewinde wat optel en fris tot sterk waai en dan reënbuie wat vanaf laatmiddag sal inbeweeg oor Kaapstad en oornag tot Vrydagoggend sal versprei oor die suidwestelike gedeeltes van die Wes-Kaap. 'n Noorde tot noordwestewind waai fris op plekke in die Karoo met meestal sonskyntoestande vir die suidkus en 'n bietjie van 'n bergwind wat warmer weer bring vir die kusgebiede van die Oos-Kaap. 24 wat verwag word in Gqeberha, 27 die middag in Oos-London met 'n noorde tot noordwestewind wat fris tot sterk waai oor die noordelike binneland van die Oos-Kaap, waar ons 'n geel vlak 1 waarskuwing in plek het vir skadelike winde. 'n Paar miskolle aanvanklik oor die binneland van KwaZulu-Natal, later 'n westewind wat fris waai rondom Ladysmith en Newcastle, noordewinde wat fris waai oor die noordelike kus van KwaZulu-Natal, met sonskyn en droë toestande en temperature in die middel 20s, 26 in Pietermaritzburg en Durban. 'n Koue en mistige oggend aanvanklik oor die Hoofveld, later 'n westewind wat bietjie optel oor die Hoofveld, temperature wat onder 20 bly, maar 'n gemaklike dag in die Kruger Nasionale Park met 26 in Skukuza. Aanvanklik mistig op plekke in Limpopo, gedeeltelik bewolk oor die ooste, 'n sonskyndag in die Bosveld na 'n koue oggend met net 7 in Thabazimbi. Ook aanvanklik koud in Noordwes, later 'n noordewind wat optel en fris waai, meestal sonskyntoestande met temperature in die laat 20s. In die Noord-Kaap is dit nog 'n koue oggend oor die suide, later temperature wat onder 20 bly oor die suidelike gedeeltes, maar bo 20 in die noorde en 'n noordwestewind wat fris waai, hoofsaaklik oor die suidelike gebiede en die oostelike gebiede van die Noord-Kaap. In die Vrystaat 'n koue oggend aanvanklik met ligte reuk moontlik, later noordewinde wat fris waai oor die suidelike gebiede, 'n westewind wat fris waai in die ooste en temperature wat onder 20 bly, net 19 in Bloemfontein. Aanvanklik 'n paar miskolle moontlik in Gauteng, later 'n meestal sonskyn en droë middag met temperature net so rondom 20 grade. In ons buurland Namibië is dit aanvanklik 'n koue oggend oor die binneland, maar later word dit warm met temperature wat 30 bereik in Mariental, Gobabis en Omaruru, sowel as Oshakati met sonskyntoestande. Van oornag tot Vrydagoggend kan nog swaar reën val oor die berge in die Wes-Kaap. Dit sal versprei oor die suidwestelike gedeeltes van die land met yskoue toestande wat verwag word, ook winderige toestande wat nou verwag word langs die kus van die Oos-Kaap, maar droë toestande wat sal voortduur Vrydag en Saterdag in die noordooste waar temperature nou die middel 20 sal bereik. Aanvanklik mistig Saterdagoggend hier oor dele van die Kaap-provinsies met reënweer wat nou sal versprei oor die kus van die Oos-Kaap en KwaZulu-Natal. Wel, dis al van my af. Geniet jou donderdag. Tot weersiens by Gunsteling Weerdiens.